Goeiemôre. Welkom op hierdie mooi wintersmôre by Petersburg se erediens. Mag die Here vir jou en vir my ontmoet. Mag vir ons deur sy gees ook besiel om iets te verstaan van sy grootheid, van die wonder van sy liefde. Ons begin ons diens vanoggend met 'n wydingslied. Die pragtige op U verlaat ek my. Dit is die dag wat die Here gemaak het, laat ons daaroor juig en bly wees. Amen. Gemeente van die Here, genade, vrede en vrede van God ons Vader, van Christus Jesus ons Here en van die Heilige Gees.
Kom ons loof nou die Here met lied 499. Die Heer is God en niemand meer. Jy mag nie haatdraand wees teenoor jou volksgenoot nie.
Maak die geskil openlik met hom uit. Moenie wat jy verkeerd gedoen het teen hom hou nie. Jy mag nie wraak neem of 'n grief koester teenoor jou volksgenoot nie. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Here. Dan vers 32 uit eerbied vir jou God moet jy eerbied bewys aan ou mense en hulle met respek behandel. Ek is die Here. Wanneer daar 'n vreemdeling by julle in die land woon, mag julle hom nie onderdruk nie. Julle moet hom soos 'n medeburger behandel en hom lief hê soos julleself. Julle was immers self ook vreemdelinge in Egipte. Ek is die Here, julle God. Julle mag nie bedrog pleeg wanneer julle meet of weeg of inhoud bepaal nie. Julle moet 'n betroubare skaal en die regte gewigte en inhoudsmate gebruik. Ek is die Here julle God wat julle uit Egipte laat wegtrek het. Gehoorsaam al my voorskrifte en bepalings en leef daarvolgens. Ek is die Here. Dis die wet van die Here. Die wet wat vra dat ons die Here sal heilig deur ons liefdevol, maar ook in ons optrede teenoor mekaar. Ons wat in Christelike huise groot geword het, dink baie keer, waaroor moet ek nou eintlik my skuld bely? Wat is nou eintlik so erg? So miskien dink jy nou, ek het hom nog nie moord gepleeg nie, ek het nie bedrog gepleeg nie, ek het nie gesteel. Maar dalk het jy jou naaste seer gemaak deur iets wat jy gesê het. Dalk was jy onbedagsaam of jy meerig. Dalk het jy 'n wit leentjie vertel. Dalk het jy jou stilte tyd afgeskeep in die week. Kom ons praat met die Here. En sê dit alles vir hom. As geleentheid vir stil gebed. Almal wat met 'n ware berou en opregte geloof hul toevlug neem tot hulle enigste verlosser Jesus Christus, verkondig ek in die naam van die Here dat jou sonde vergewe is. Al was jou sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos wol. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos sneeu, beloof die Here in Jesaja 1. Ons gaan vanoggend lees uit die woord van die Here uit Genesis 21 oor die geboorte van Isak. Maar kom ons bid eers saam. Here, in hierdie oggendstilte loof ons U as die God van ons lewe. Die Vader,
Vader wat ons lief het, gekies het om aan U te behoort. Die Seun wat ons verlos het, met sy bloed gekoop het, sodat ons vry kan kom van die sonde. Die Gees wat in ons woon om ons te lei in die waarheid. Wat die woord vir ons op skrif laat stel het, mense geïnspireer het om dit neer te skryf, sodat U vandag nog met ons daaroor kan praat. Here, en dit is ons gebed vanoggend, dat U self deur U woord, deur die Gees aan die woord sal kom. Ons lees vanoggend uit Genesis 21 vers 1 tot 7. Die geboorte van Isak. Die Here het aan Sara gedink soos hy beloof het. Hy het sy belofte aan haar nagekom. Sy het swanger geword en in Abraham se ouderdom vir hom 'n seun in die wêreld gebring. Dit het gebeur op die tyd wat God vir Abraham beloof het. Hy het die seun wat vir hom gebore is, die een wat deur Sara aan die wêreld gebring is, Isak genoem. Soos God vir Abraham beveel het, het hy vir Isak besny toe hy 8 dae oud was. Abraham was 100 jaar oud toe sy seun Isak gebore is. Sara het toegesê, God het gemaak dat mense vir my lag. Elkeen wat van Isak hoor, sal vir my lag. Sy het verder nog gesê, wie sou vir Abraham kon sê, dat Sara seuns aan haar bors sal voed? Ek het in sy ouderdom 'n seun in die wêreld gebring. Dit is die woord van die Here. Die gedeelte wat ons saam gelees het, speel af 25 jaar nadat Abraham en Sara uit Ur van die Galdeërs weggetrek het, om na die beloofde land te gaan soos die Here vir hulle beveel het. En die verhaal het al in Genesis 11 begin. Verhaal met baie hoogtepunte en laagtepunte. 'N spannende verhaal wat hulle op ver baie geneem het, van Ur af deur Haran na Kanaan, daarvandaan na Egypte, waar Abraham gejok het dat Sara sy suster is en Sara in die Farao se harem beland. Van Abraham en Lot, dat hulle paaie moes skei omdat hulle vee te veel geword het. Van Sodom en Gomorra en Lot wat met niks nie moes vlug. Tel ook die verhaal van God se belofte aan Abraham, dat hy die vader van 'n menigte nasie sal word, 'n belofte wat getalle met om te kom, en uiteindelik dan gee hulle moed op God se beloftes en vat Abraham vir Hagar, Sara se slavin, as 'n byvrou en word Ismael gebore, wat 'n hele nuwe hoofstuk van hartseer in Sara en Abraham se lewe en in hulle huis ingelui het. 'N stuk ongeloof. En dan elke keer as Abraham begin moed verloor, dan verskyn die Here weer aan hom, beloof hy weer, nee, maar dis regtig so, jy gaan die vader van 'n menigte word. Hierdie belofte loop soos 'n goue draad deur Abraham se hele lewe, die belofte van 'n nageslag. Uiteindelik is dit die sin van sy bestaan, dat daar iemand gebore sal word wat sy naggedagtenis sal voortsit en die draer sal wees van die geloof. En nou 25 jaar later, waar ons vir Abraham en Sara leer ken het en saam met hierdie egpaar
gehoop het en gewanhoop het en ons hulle twyfel en hulle seer so goed kan begryp. Uiteindelik gebeur dit. Sara word swanger en skenk geboorte aan 'n seun. Nou as ek nou die Bybel geskryf het, sou ek nogal iets gemaak het van die geboorte. Ek sou het so iets gemaak het van hulle opgewondenheid van die ou vraai seentjie en van sy vingertjies en sy toontjies en alles wat volmaak is. Maar dit is glad nie hoe die Bybel hierdie verhaal aanpak. Hoor wat staan in die Bybel. Die Here het aan Sara gedink, soos hy beloof het. Hy het sy belofte aan haar nagekom. Sy het swanger geword en in Abraham se ouderdom vir hom 'n seun in die wêreld gebring. Dit het gebeur op die tyd wat God vir Abraham beloof het. Meer ondramaties kan mens dit amper kry. Hoekom vertel die Bybel dit so droog? Daar's 'n goeie rede voor. Die Bybel wil die klem laat val op God, op God se trou, op die feit dat God woord gehou het, dat Isak gebore is presies net soos God gesê het, dit sal gebeur. Die Bybel wil as het ware vir ons sê, maar hoekom? Hoekom het jy getwyfel? Hoekom is jy verbaas? Hoekom is jy opgewonde en verlig? God het daar gesê, dit gaan gebeur. Het jy dan vergeet dat God sy woord hou? Natuurlik doen God altyd alles wat hy sê. En daarom herhaal die Bybel dit 3 maal, dat Isak gebore is presies volgens God se belofte. Hier in vers 1 en 2 sê hy, die Here het aan Sara gedink soos hy beloof het. Hy het sy belofte aan haar nagekom. Sy het swanger geword en in Abraham se ouderdom 'n seun vir hom in die wêreld gebring. Dit het gebeur op die tyd wat God vir Abraham beloof het. God hou sy woord. Hy doen wat hy beloof. Genesis 21 is in die Bybel op hierdie manier opgeteken as 'n getuienis van God se trou, dat God sy woord hou. Ten spyte van Abraham en Sara se ontrou, ten spyte van hulle geknoei, ten spyte van hulle poging om self die beloftes van God waar te maak deur Hagar, hou God sy woord. So sê hulle in Genesis 12 vers 3 aan Abraham beloof het. Nou is God in elk geval doen wat hy beloof het. As die uitkoms van sy belofte nie in die weegskaal was, hoekom wag hy so lank? Hoekom wag hy 25 jaar voordat Abraham en Sara se seun Isak gebore? Kon hy hulle nie maar gouer die seën gegee het nie, gouer uit hulle spanning uitgehelp het nie. Die rede hoekom God so lank wag, is dat Abraham en Sara en ons baie deeglik moet verstaan, hierdie kind is 'n kind van die belofte. Isak se geboorte is God se werk. Dit is nie 'n kwessie dat as 'n mens maar net lank genoeg aanhou, lank genoeg uithou, dan sal dit gebeur. Ons moenie God se trou verwar met ons deursettingsvermoë of ons uithou nie. God se trou het niks daarmee te doen. En daarom moes Abraham en Sara so lank wag, totdat hulle moed opgegee het, totdat hulle prakties gesproke nie meer 'n kind kon hê. Menslik gesproke was dit onmoontlik dat
daar nog 'n kind kon wees. Totdat dit duidelik geword het dat Isak se geboorte 'n wonder van God is. God wat sy belofte hou en dit waar maak. Ons moet dit baie goed verstaan. God se trou is groter as ons. Groter as ons geloof ook. Dit hang nie af van jou en my geloof. God kan sy woord waar maak, ondanks ons swak geloof. En selfs ons twyfel. Driemaal staan het hier, dat God die onmoontlike gedoen het. Sara het swanger geword, en vir Abraham in sy ouderdom een seun in die wêreld gebring. Abraham was 100 toe sy seun Isak gebore is, sê vers 5. Sara sê, wie sou vir Abraham kon sê dat Sara seuns aan haar bors sal voed? Ek het in sy ouderdom een seun in die wêreld gebring, sê vers 7. God doen die onmoontlike. Dis die wonder van God se werk. Dat God dit doen wat geen mens kon droom of vermoed of verwag het. Ons sien dit op ander plekke in die Bybel ook, nie? Dat niks vir God onmoontlik is. Ons sien dit met Maria se swangerskap en Jesus se geboorte. Ons sien dit met Jesus se opstanding uit die dood. God doen die onmoontlike om die verlossing te bewerk. En so doen God die onmoontlike ook aan Sara. Sy word die moeder van Isak, die belofte kind. God doen vandag nog wonders. Ook vir jou en vir my doen hy wonders. As ons nie meer verder weet nie, as ons hoop verloor, as daar menslik gesproke geen uitkoms meer is nie, dan is daar nog steeds hoop, want God is daar en hy bly getrou. Hy kan, hy dra ons in versoekings, hy gee ons krag wanneer ons krag op is. Hy gee uitkoms wanneer alles vir ons hopeloos lyk. In jou huwelik, in jou verhouding met ander mense, by die werk, by die opvoeding van jou kinders. God kan wondere doen. Dit wil Genesis 21 vir ons leer. God kan ook wonders in jou lewe doen. Hy kan nie net, hy wil ook. God bly altyd getrou. Soos hy sy woord aan Abraham gehou het, so hou hy ook sy woord aan jou en aan my. Hy hou sy woord as hy sê dat hy ons nooit begewe, dat hy ons nooit sal begewe en nooit sal verlaat. Hy hou sy woord aan ons as hy sê, hy is met ons al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. Hy hou sy woord as hy sê, niemand kan ons uit sy hand ruk, ons is veilig in sy hande. Hy gee ons die ewige lewe en ons sal nooit verlore gaan, tot in alle ewigheid. Niemand kan ons uit sy hand ruk. Hy hou sy woord, as hy beloof dat hy ook in hierdie moeilike tyd in ons lewens in die corona-pandemie by ons is. Hy hou sy woord as hy vir jou sê, hy sal jou troos as jy hartseer is en as jy treur en as jy kommer. God hou sy woord. Selfs al is ons dit nie waardig. Dit wil die Genesis verhaal vir ons oor en oor vertel, hoeveel keer Abraham en Sara gefaal het en
in God se verwagtinge van hulle. En tog hou God sy woord, want dit is hoe hy is. Dit hang nie van jou en my af. Dit hang van God af, wat jou so lief het, dat hy sy seun gegee het, sodat jy nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan nie. Mag ek en jy ook in hierdie dag ons troos, ons hoop, ons vreugde, ons verwagting in God se trou vind. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons dank U dat U 'n troue God is. Gister en vandag en tot in ewigheid dieselfde. U wat was en wat is en wat kom, die Almagtige. Here, ons vir ons inwurm in U trou, Here. Ons wil by U kom skuil, want die wêreld maak ons bang soms. Here, ons sien die pandemiegetalle wat so opklim en opklim en opklim in die hele wêreld, maar ook nou hier by ons. Dan beroep ons Here op U trou, dat U ons sal vashou, dat U ook vir ons nooit sal begewe en nooit sal verlaat, dat U vir ons deur hierdie moeilike tyd sal dra, Here, met ons gesondheid. Bid vir hulle wat hierdie virus moet beveg in die hospitale en in die laboratoriums. Bid vir hulle wat in self-isolasie is. Here, maar ons bid nie net vir ons lewe, ons bid ook vir ons ekonomie wat flenters is op die grond. Baie maatskappye moes toemaak. Mense het hulle werk verloor. Mense verloor hoop. Here, hou U vir ons vas, dat ons ook deur hierdie ding kan kom. Ons bid vir ons regering, Here, hoe lyk dit dan vir ons of hulle verward rondpik? Gee wysheid, Here. Dankie, dat ons dit kan vra, omdat ons U kinders is en U ons lief het. In Jesus se naam. Amen. Ons sluit nou af met lied 191. Ons sing die drie verse daar in lied waarom ons sing oor God se grootheid. Grote God, ons bring U eer. Oh.
uit God se beloftes. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van ons troue God en Hemelvader, en die voorspraak van die Heilige Gees, bly by jou.